Wat is de problemen wat jullie heeft met die raadslid? Sê maar ons het klagtes wat ons wat deurgeef, want ons moest die klagtes aan haar rapporteer. Dan kom sy nie en sy gesla nie ag op ons klagtes, maar sy ander hierders van behalwe klagtes, ek kan sy gauw uitkom. En nou wil een mens nog met haar praat, moes nog verduidelik en so, dan reis sy soma al en sy klim uit haar vervoer uit en kom in nie. Sy sit in haar bakkie in en dan sy nog by die bakkie praat en dan sy nog vaar wil iets sê, haar reis sy soma in, maar sy ander hierders wat sy elke dag min is, as hulle met haar praat, dan staan sy stil en luister wat hulle praat. Sê dit vir my, wat is die soorte probleme of klagtes wat hulle het, wat hulle met haar bespreek? As soos oor, die kinders mag op die therapie sit, he. Hulle mag glad, he. Die op die therapie sit, dan word hulle nat gegooi met water, chaisvloed water. En hulle mag ook, he, jy speel, soos cricket nou, jy speel, dan word hulle verwiller. En as gaan oor sigarette rook. So ek wil weet, wat is dit van die raadslid, wat vir julle? Omdat sy wil nooit luister of op agslid wat ons, as ons klagtes deurgeen. Maar by ons is dit net as die ander hierdes klagtes deurgeen, ek kom sy gauw met haar bakkie aan gery en dan kom praat sy. Maar sy kom ookie, sy roep jou uit, sy sit in haar bakkie, sy roep jou uit, sy moet by haar bakkie kom. Maar as ons wat klagtes, sy sê altyd ons moet renkantoor toe gaan. Ons moet daar die klagtes gaan deurgeen. En hoekom denk jy, is dit so dat sy vir julle, so met julle is? Van hier, so is, ons is moes al moslims die in die Dallas woonstede wat dit is. Nou allemaal is gekant in ons, hier in die Dallas. Omdat ons al moslim mense is wat die blijf.